Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons by Goeie Vrydag. Nou ja, vir ons is dit 'n goeie Vrydag. Jesus het sy lewe gegee. En hy sal sê ja, is vir hom ook 'n goeie dag, want hy het die redding van die mensdom bewerkstellig. Hy was in liefdevol gehoorsaam aan sy Vader en dit bring hom vreugde. Maar dit bly rof om te sê Goeie Vrydag, nê, nee, wanneer Jesus vir ons gesterf het. Ek gaan vir jou een skrif lees van op die kruis. Lukas 23 vers 46. Hy sê met 'n harde stem het Jesus uitgeroep: Vader, in U hande gee ek my gees oor. Nadat hy dit gesê het, het hy sy asem uitgeblaas. Toe die Romeinse offisier oor 100 sien wat gebeur het, het hy God geloof en gesê: Hierdie man was werklik waar regverdig. Soveel mooi goed. Een, Jesus gee sy gees oor aan die Vader. Dis 'n lewensbeginsel vir jou en my. Kan ek vir jou sê that's the secret of life, om jouself oor te gee aan God oor en oor. Ons beginsel waar ons so baie gepraat het. Ons leef deur hom, vir hom en tot hom. Dis alles oor hom. Hy het jou gemaak en deur vir hom terug te gee, sê Here, hier is my dag. Kan net tot eer van U leef. Hier is my pogings. Hier is my talente. Hier is my brein, hier is my energie. Hier is my alles, maar kan dit net tot eer van U doen. Jesus simboliseer dit. Op die kruis, Vader, in U hande gee ek my gees oor. Hoe mooi is dit? En dan hierdie vir my, hierdie Romeinse offisier wat daarna kyk. Jy sien, wanneer ons tot eer van God leef, kan dit nie anders dat dit 'n effek het op ander mense se lewens nie. As jy tot eer van God leef, jy kan nie, mens, jy kan dit nie stilhou nie. Al probeer jy, al is jy, wat noem hulle dit, 'n secret agent vir Jesus. As jy tot eer van God leef, 'n Romeinse offisier oor honderde, dit beteken hierdie ou was powerful, mense. Hierdie ou was gesaghebend en hy sien raak en hy verheerlik God vir Jesus se lewe. Dit was die eerste bekeerling dalk wat onder die kruis gestaan het. Dit was die eerste ou wat gesê het, "Wow, ek glo hierdie man is 'n man van God." Jou lewe, as jy tot eer van God surrender, sal dit lewens verander. En Jesus het vir jou gesterf vandag. So vat hierdie vergifnis en gaan verander 'n wêreld daarmee vandag. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie. Jesus het sy asem uitgeblaas, sy gees oorgegee ter wille van my en jou en elke ander mens. En as ons soos die Romeinse offisier dit net raak sien, dan kan dit ons lewens verander. En hoe bid ek dat dit vandag raak gesien sal word in duisende kerke reg oor die wêreld dat Jesus die prys vir ons betaal het. Dankie, Jesus. Mag ons U volg, mag ons U dien, mag ons U raak sien, mag dit ons lewens verander. En mag ons dan ander se lewens daarmee verander. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.